Hallo julle, ek is Papiri. Ek weet ons gaan almal deur 'n moeilike tyd met die COVID-19 en ek weet dinge sal gou weer beter word. So ek wil maar net sê, bly sterk, werk hard en probeer maar fiks bly. En ook ek weet dis almal se droom om Cruyff Week te speel. En om vir teen die beste te meet. So ja, werk maar net hard, bly positief en julle kans sal gou weer kom. Cheers.